EcoProof Africa lever die goedgekeurde EcoProof waterdigtingsproduk. Verder doen hulle ook evaluerings en installaties. Jacques Duplessis het 5 jaar gelede die oorspronklike swart waterdigting uit Brittanje ingevoer, maar gou besef die aanvraag in Suid-Afrika is vir verskillende kleure. Dougill is toegestig om gekleurde EcoProof rubber waterdigtingsprodukte te vervaardig. EcoProof rubber kan op enige type dakoppervlak met net 'n kwas of bespuiting aangewend word en is nou ook beskikbaar vir die selfdoen entoesias in 5 liter en 20 liter houers. EcoCoat is 'n 2-in-1 produk. Op die einde van die dag doen jy jou waterproofing en jy doen jou verf terselfdertyd. Jy spaar geld op jou lywer en jy doen die dak op net een keer. Dit is 'n UV produk en dit is van rubber gemaak. So in ander woorde, dit rek en dit trek. Daar's geen krake in die produk nie, dit kan ook nie afdop nie. Ons doen jou dak net een keer. EcoProof, net een keer, die enigste keer.